Ek gesels graag verder met jou oor hierdie boek Woestynwysheid, antieke riglyne vir toekomsgerigte mense. Een van die vrae wat jy sou kon vra is watter temas word aangeraak. Ek moet net eers vir jou vertel hoe die boek geskryf is. Dis geskryf met inligting oor 'n spesifieke geloofsvader, het sy Vader Antonius. Dis dalk in 'n later tyd geskryf, een van die geloofsmoeders, selfs uit die 16de eeu uit. So dis nie net uit die vroegste eeue uit nie. Maar selfs 'n hoofstuk oor Thomas Merton, wat 'n 20ste eeu se teoloog en pastoor was. So daar's ietsie oor die lewe van die persoon geskryf. Daar's iets oor dit wat ons by daardie persoon kan leer oor 'n bepaalde geloofsgawe. Dan is daar ook iets wat ek stoepkuiers noem. Stoepkuiers is daardie plekke waar ek self op 'n groot stoep wat ek gehad het, vroeg in die oggend gaan sit het en in my eie geloofsjoernaal geskryf het. Dinge wat my opgeval het en dinge wat ek later begin leer het ook oor myself. En dan is daar ook 'n afdeling vir nadenke vir jouself, waar jy dit wat ek gaan probeer doen het in jou eie wêreld gaan probeer toepas. Ek hoop werklik dat Woestynwysheid vir jou so motiverend kan wees dat jy dit sal oorweeg om dit selfs vir iemand anders ook te koop. Dis 'n boek wat van alles wat ek geskryf het, die naaste aan my hart lê. Waarskynlik ook omdat ek dit op die eerlikste tyd in my lewe vir myself moes skryf. Mag dit vir jou betekenisvol wees.